'n konstante geloof sal getoets word. Dis die eerste les wat ons uit Daniël se storie kan leer, is dat 'n konstante geloof sal getoets word. Ek gee net daai oomblik dat jy kan skryf. Vriende, ons lees in die Nuwe Testament waar Paulus 2 Timoteus 3 vers 12 aan die einde van die brief vir Timoteus sê, almal wat in Christus Jesus toegewy aan God wil lewe, as jy toegewy aan God wil lewe, sal ook vervolg word. En hierdie versie, vriende, is baie, baie waar. As jy jou lewe leef met 'n volle oorgawe aan die Here Jesus, dan gaan jy moeilikheid in die gesig staar. Jy gaan een of ander tyd teenspoed se paaie met jouself kruis. En jy gaan teenstand van mense en van die wêreld ervaar. Kyk na al ons kerkvaders, kyk na almal, kyk na Paulus. Hoeveel keer was Paulus geslaan? 3 keer, 40 houe minus 1. Hy moes kaal buite slaap. Hy's in die tronk gesit. Hy's gestenig. Petrus se geloof is getoets. Daniël se eie vriende, Sedrag, Mesag en Abegnego, se geloof is getoets. Want hulle wou nie die goue goue beeld aanbid nie. En natuurlik is toe in die vuur gegooi en die Here het hulle daar ook gered. Vriende, wat ons hier uit sien en leer is, en ek hoop jy verstaan, is dat ek en jy ook in daardie vuur gaan wees. Ons gaan in daardie vuur wees. Ons gaan mense sien waarmee ons werk in die wêreld wat beloon word vir verkeerde goeders, maar gestraf word vir goeie goed. Presies soos wat met Daniël gebeur het. Partykeer, vriende, gaan God jou dalk nie uit jou situasie uithaal nie. Ek wil dit weer sê. Partykeer gaan God jou nie uit jou leeukuil uithaal nie. Maar wat jy moet weet is, hy doen nie dit om jou te straf nie. Die God wat my en jou lief het, doen nie dit nie. Hy doen dit nie om jou te straf nie. Wat hy wel gaan doen is, is hy gaan jou in daardie situasie laat groei. Hy gaan jou daar laat groei, vriende, of as jy besig is om daardie proses deur te gaan, kan hy ook wel vir jou gebruik. Hy kan jou gebruik om mense wat afvallig geraak het vir die woord, afvallig geraak het vir hom, terug te trek na die kruis toe. Wanneer ek en jy op God en nie ons eie insig te staat maak, jy vriende, dis dan wanneer God ons kan gebruik. En dit was die geval met Daniël, vriende. God was nie klaar met hom nie. Ons het gelees dat hy reeds onfeilbaar was, maar hy het verdere planne met hom gehad. En deur om Daniël in die leeukuil te gooi, wie het aan die einde van hierdie storie al die glorie gekry? Daniël? Nee, God het al die glorie gekry. Ons het in vers 27 en 28 gelees, God het al die glorie gekry. En vriende, wanneer die beproewings van jou lewe jou tref, of wanneer beproewings in die algemeen ons tref, en ons bly getrou ten spyte van daardie beproewings, vriende, word God vereer in elke omstandigheid. So nommer 1 was 'n konstante geloof, vriende, gaan getoets word. Nou vervolging is 'n baie moeilike woord. Vervolging lyk baie keer vandag vir ons anders as wat dit gelyk het vir ons broers en susters in die Bybelse tyd. En ek is sensitief vir daardie woord, maar dalk het julle al gehoor van hierdie storie. Die 40 martelare van Sebast. Enigiemand al gehoor daarvan? Kan nie sien nie, nou. Niemand nie? Wel, dan wil ek dit graag met julle deel, vriende. Jy sien, dit was ongeveer 320 jaar na Christus, toe die keizer van die oostelike Romeinse Ryk, Lucianus, het 'n dekreet uitgebring dat al die gelowiges hulle geloof moes afsweer. En toe daardie dekreet by die Romeinse legioen of by die leer uitkom, toe was daar hierdie legioen, die donderende legioen, the thundering legion. En hulle was 'n baie, baie bekende legioen. Hierdie manne kon beklei. En 40 van daardie ouens het besluit, ons gaan nie ons geloof afsweer nie. Die goewerneur natuurlik op hierdie oomblik was verskriklik kwaad. En wat hy gedoen het was, hy het hulle na hierdie dorpie, Sebas, toe geneem. En daar is hulle verhoor en met skandes getreiter en hulle is met skandes gedreig as hulle nie hulle geloof wil afsweer nie. Maar hulle is ook natuurlik beloof, hulle sal bevorderingsposte ontvang as hulle hulle geloof afsweer. En soos jy van hierdie martelaar woordjie kan sien, het hulle geweier.
En wat die keizer toe gedoen het, was hy het gesê, reg, ek gaan julle geloof getoets, ek gaan julle geloof toets. En hy sê, al 40 van daardie martelare gaan kaal uitgetrek word, hulle gaan op 'n gevriesde meer sit, waar hulle al die elements, wat ek probeer na daardie woord dink, elements of nature, wat is dit, die elemente, baie dankie, die elemente van die natuur, sou moes beleef. Maar dis nou okay, hulle het nog steeds die keuse om van die meer af te kom, want hoekom, die goewerneur het baddens langs die meer gesit, met warm vuur onder, so hulle kon enige tyd die meer verlaat. En na die eerste aand, vriende, daai man het eers gewaarie nie, toe hulle sommer daar aankom, hulle het nie gewag dat die soldaat hulle klere uittrek, hulle het sommer self gedoen en self uitgestap op die meer. Want hulle sou en wou nie hulle geloof afsweer nie. Na die eerste aand het een van daardie manne besluit, ek het genoeg gehad, ek kry koud. Dis hoekom die winter ookie vir my is nie. Hy kry koud en hy besluit, hy gaan sy geloof afsweer. En hy stap uit op die meer en hy klim in daai warm bad en ongelukkig natuurlik is hy oorlede. Want sy gestel kon nie vat van die koue waar hy was tot in die warm bad waar hy was nie. En sy hart het gaan staan. Maar hier is ongelooflike deel, vriende, en daardie oomblik was daar 'n Romeinse soldaat wat daar gestaan het by daardie bad. En toe hy sien die geloof van die 39 wat oorgebly het op die meer, het hy net daar sy wapenrusting neergelê, die Here Jesus aangeneem. En hy saam op die meer uit. En daar is die 40 martelare weer volledig. En wat gebeur het toe, vriende, is na 3 dae, is meeste van daardie martelare oorlede. En die wat nog geleef het, het die keiser hulle bene en al hulle ledemate gebreek. En hulle het al 40 van hulle verbrand. En wat ek graag vir jou vandag wil laat weet, en wat wil besef, uit hierdie storie uit, vriende, is dat 'n konstante geloof in die Here Jesus en in God sal getuig.